leerlinge, ons het nou die hele week het ons die story gedoen van Vlooi se partytjie en ons is nou aan die einde van die week waar ons nou vandag weer die story gaan lees. Maar voordat ons die story gaan lees, gaan ons eers ons rympie sê. Is julle gereed vir maak hulle toe? Is julle reg? 1. Maak hulle toe, maak hulle oop. Maak hulle toe, maak hulle oop. Maak 'n bakkie net soos 'n boot. Vou hulle netjies in jou skoot. Is dit in die skote leerlinge? Is die beentjies gekruis? En die mondjie is toe. En die armpies is gevou. Leerlinge, kom ons lees die story weer vandag. Kom ons lees, leerlinge. Juffrou gaan nie saam lees nie. Julle gaan vir juffrou lees. 1, 2. Vlooi se partytjie. Is julle reg, leerlinge? 1, 2. Vlooi se partytjie. Weer? Vlooi wil 'n partytjie hou. Wees. Niemand wil kom nie. Hy gaan al sy speelgoed. Hy wil 'n koek hê. Prachtig! Prachtig lees jy vir sy kindertjies. Baie mooi! Hy gooi melk in, hy gooi konfyt in. Prachtig! Hy gooi suiker in, hy gooi broodjies in. Baie mooi! Nog voor die tyd lees nie, en... Mama is kwaad! Prachtig leerlinge, julle was te oulik! Leerlinge, nou gaan ons partytjie hou, want ons gaan na Vlooi se partytjie toe. Vlooi verjaar vandag. Hier is Vlooi, dit is sy verjaarsdag. Kom ons sing eers vir Vlooi. Veels geluk, liewe maatjie, omdat jy verjaar. 1, 2. Veels geluk, liewe maatjie, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Kom ons sing in Engels. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Vlooi. Happy birthday to you. God bless you today. God bless you always. God bless you and keep you. Happy birthday to you. My juffrou baie stel baie belang in die Afrikaanse weergawe. Gaan julle weer sing in Afrikaans saam met juffrou. 1. Veel geluk, liewe Vlooi, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Hip hip hip! Hoera! En dan 'n hip hip hip! Hoera! En dan nog 'n piep! Hoera! En 'n laaste piep! Hoera! Kom ons klap vir Vlooi, want hy is 4 jaar vandag, leerlinge. Net 4 klappies. Moenie voor die tyd klap nie. 1, 2, 3, 4. En ons sê hoera! Maak so met jou hande. Hoera! Sê vir Vlooi. Vir Vlooi. En nou gaan jy vir julle elkeen 'n koekie gee. Kan julle onthou toe ons die story gelees het? Toe sê juffrou vir julle, 'n klein koekie noem ons 'n wat nou weer? Koolwyntjie. 'N koolwyntjie. Kom staan hier langs aan juffrou. Sy het onthou van koolwyntjie. Sy gaan die towerstaafie vashou. Sê vir hulle en waai dit so. En sê koolwyntjie. Koolwyntjie. Weer? Koolwyntjie. Nou sê saam met haar leerlinge. Koolwyntjie. Weer? Koolwyntjie. Dankie. Dankie liefling. Kom jy saam met juffrou? Omdat sy so oulik was, leerlinge. Juffrou het hier vir julle gebring elkeen 'n koekie. Dit is Vlooi se mamma het dit hier by die skool kom aflaai vanoggend, want Vlooi dit is Vlooi se verjaarsdag.
En nou wil juffrou hê jy deel uit. As dit 'n blou bordjie is, vir wie moet jy gee? Vir wie? Vir 'n jongetjie. Kom, help jy ook vir juffrou Zee? As dit 'n blou bordjie is, vir wie moet jy gee, Zee? Vir 'n jongetjie. Oeps. En as dit 'n pink bordjie is, vir wie moet jy gee? Vir 'n meisie. En as jy dit kry, sê baie dankie. En jy kan jou koekie eet ook. Floy se mama het die koekies gebak, leerlinge.